Dit is stilwordtyd rondom die Here se woord en jy's nou ingeskakel by die oggendoordenkings van Uit die Woord Digitaal. Baie hartlik welkom liewe vriende vanmôre by hierdie mooi geleentheid. Ek is Dominee Adrian Swart. Ons is by deel 8 in ons reeks wat handel oor die saligsprekinge van Jesus Christus en ons is besig met die boek van Matteus. Ons lees vanmôre Matteus 5 vers 10. Salig is die wat vervolg word ter wille van die geregtigheid, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemele. Wanneer ons aan seën dink, broeder en suster, dink ons gewoonlik aan voorspoed, gesondheid en gemak. Jesus verras ons egter wanneer hy sê, salig is die wat vervolg word ter wille van die geregtigheid. Hoe kan iemand wat vervolg word geseënd wees? Jesus leer ons dat lyding ter wille van hom nie 'n teken van God se afwesigheid is nie, maar dikwels 'n teken van ware disippelskap. Jesus Christus was volmaak, sondeloos en vol liefde. Hy het siekes genees, die waarheid verkondig en mense na God geroep. Tog het die wêreld hom verwerp. Jesaja 53 vers 3 beskryf hom as verag en deur die mense verlaat. Uiteindelik is hy gekruisig deur diegene wat hom nie wou aanvaar nie. Waarom het die wêreld Christus verwerp? Omdat sy lig die duisternis ontbloot het. Sy heiligheid het die sondigheid van mense blootgelê. Mense wil dikwels nie hê dat hulle sonde aangespreek moet word nie. Vandag is dit steeds waar. Die wêreld aanvaar maklike Jesus wat niemand konfronteer nie. Maar verwerp die Christus van die Bybel wat mense oproep tot bekering en gehoorsaamheid. Jesus waarsku sy disippels duidelik in Johannes 15 vers 18 tot 20. As die wêreld julle haat, moet julle weet dat hy my voor julle gehaat het. 'n Dienskneg is nie groter as sy heer nie. As hulle my vervolg het, sal hulle julle ook vervolg. Ware disippelskap, liewe vriende, het nog nooit gewildheid beloof nie. Wanneer gelowiges volgens God se woord leef, kan hulle spot, kritiek, verwerping, vals beskuldigings en selfs vervolging ervaar. Vir sommige gelowiges beteken dit fisiese vervolging. Vir ander beteken dit dat hulle uitgesluit, bespot of verkeerd verstaan word, omdat hulle aan Christus getrou bly. Ons moet egter onthou, ons word nie vervolg omdat ons onvriendelik of selfregverdig is nie, maar ter wille van die geregtigheid, omdat ons getrou aan Jesus leef en sy waarheid liefhet. Jesus sluit hierdie saligspreking af met 'n wonderlike belofte, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemele. Die wêreld mag gelowiges verwerp, maar God sal hulle nooit verwerp nie. Diegene wat vir Christus ly, behoort reeds aan sy koninkryk. Hulle het 'n ewige erfenis wat niemand van hulle kan wegneem nie. Die apostel Paulus herinner ons in Romeine 8 vers 18, want ek reken dat die lyding van die teenwoordige tyd nie opweeg teen die heerlikheid wat aan ons geopenbaar sal word nie. Ons lyding, broeder en suster, hier op aarde is net tydelik, maar die heerlikheid wat wag is ewig. Miskien ervaar jy vandag teenstand omdat jy Jesus Christus wil volg. Miskien word jy bespot, verkeerd verstaan of verwerp omdat jy aan die waarheid vashou. Moenie moed verloor nie. Jesus het dieselfde pad geloop. Hy is by jou en hy sal jou nooit verlaat nie. Bly getrou,
selfs wanneer dit moeilik raak. Die Here sien jou getrouheid raak, en die koninkryk behoort aan almal wat volhard tot die einde toe. Kom ons bid saam. Dankie Vader dat U ons vandag wonderlik kom toerus het vanuit U woord. Dankie dat U getrou gebly het, selfs tot aan die kruis. Gee ons die moed om U elke dag te volg, ook wanneer dit swaar raak in hierdie wêreld. Help ons om aan U getrou te bly, aan U woord gehoorsaam te wees en om met hoop op die ewige koninkryk elke dag te lewe. Seën vir ons hierdie mooi dag en vul ons harte met U vrede. In Jesus naam bid ons dit. Amen. Vriende, mag jy 'n wonderlike en 'n geseënde dag hê.